Ons reis deur Psalms. Baie welkom. Lekker om met jou te praat uit die Psalmsboek, daardie boek wat oor liedere gaan. Die woord Psalms beteken dan ook liedere op gesnaarde instrumente. Dis wat die woord Psalms beteken. En raai wat? Waaroor gaan die Psalms? Hulle verwys na Christus. Ja, hier en daar na die anti-kristus. Maar daar vertel hy maar net hoe die anti-kristus verslaan gaan word. Prys die Here. Maar ek en jy wat op hom vertrou is wel Geluk salig. Vandag Psalm 45. Kom ons kyk hoe wys hy na Christus. Hy verwys na die offer wat Christus gemaak het weer eens. Ek kan nie wag om jou verder deur hierdie boek te reis nie. Psalm 45 begin so, 'n Psalm van Dawid. Nou ek het dit vorige keer vir jou gesê dat ehm uh, dat altesaam 38 Psalm se wat aan Dawid gekoppel word en dan is daar 'n klomp wat aan die kinders seuns van Korag is, dan Asaf en dan self Psalmoot een of twee geskryf en Moses het ook een geskryf. En dan staan seker nog genoeg 50 wat onbekend is, het hulle nie weet wie dit geskryf het nie. Maar kom ons lees Psalm 40. 'n Psalm van Dawid: Ek het die Here lank verwag en hy het hom na my neergebuig. En my alpoorprobeer. Ek het gesê hierdie Psalm verwys na die offer wat Jesus aan die kruis gebring het. Wat beteken dit dat Christus gebid het en God hom neergebuig het sy helpproop gehoor het? Dit beteken God het hom uit die doderyk uitgetrek. Halleluja. Vers 3 sê hy het my uit die kuil van vernediging, uit die moddersreges slyk opgetrek en my voete op rots gestel. Hy het my gange vasgemaak. Halleluja. Christus is uit die doderyk uit opgetrek. Jy weet mos hy het 3 dae in die doderyk neergedaal. En hy moes op sy Vader roep om hom daar uit te trek. Hy het sy totale vertroue in God gestel. Ek en jy kan ook God vertrou. Nou sê vers 4 hy het my 'n nuwe lied in my mond gegee. 'n Lofsang tot eer Van my God baie sal dit sien en vrees om na op die Here vertrou. Ja, baie deur die eeue hierdie kruisiging gesien en ons vier dit nog steeds gereeld. Ek hoop jy vier dit ook by jou huis. Die dood en opstanding van Christus. Ons vier dit Paasnaweke en ons vier dit Sondag in die kerk. En gereeld het ons nagmaal, dan sien baie dit ons vier sy opstanding uit die dode uit. Hy sê baie sal dit sien en vrees en op die Here vertrou. Welgeluk salig is die man wat sy vertroue in die Here stel. En nie om nie wen dat hoogmoediges hulle leenaars nie. Ek het gesê hierdie hoofstuk gaan oor die kruisiging en jy gaan dit nou sien. Op ons reis deur Psalms. Welgeluk salig is die man wat op die Here vertrou, met ander woorde wat aan sy kruisiging vertrou. Wat vertrou dat hy die prys betaal het? Wat vertrou daarin dat hy die sonde skuld geneem het jou sondeskuld en dit op hom geneem het my sondeskuld die sonde van die wêreld en hy het dit op hom geneem welgeluksalig wel gelukkig wel, geluk is die man wat dit doen het jy dit al gedoen ek het haleluja daarom is ek welgeluksalig prys die Here die Bybel sê so Groot dinge het U gedoen. Ek lees vir jou Psalm 40 vers 6. Groot dinge het U gedoen, Here my God. U wonders, U gedagtes vir ons. Niemand kan met U vergelyk word nie. Wil ek dit verkondig en uitspreek, dan is dit te veel. Christus vertel van hierdie gebeurtenis. Dawid profeteerde dit 1000 jaar voor die tyd hoe Christus sê die wonders wat U gedoen het o God is te veel. Deur my die uit die dooderyk uithaal Hy profeteer dit van Christus, dis te veel. As ek wil vertel, is dit te veel en ek en jy as ons wil vertel. Ons het so trouend Christus gestel het, dit's die wonderste veel. Dis te veel. En nou begin hy van die wonderste vertel in die res van hierdie Psalm, hy vertel nou van die kruisdood van Jesus. Nou sê hy en ek wil hê jy moet saam met dit lees, vers 7 van Psalm 40. Hier het geen baa een slagoffer of spesoffer nie. Want wonder God wou nie meer bokkies en skapies hê wat geslag moes word nie. Hy het nie meer lust daarvoor gehad. Hy het geen baa in elk geval daan gehad nie, want 'n bokkie wat geslag word vir sonde kon in die oudtestament hoogstens sondes bedek en dit net vir 'n jaar lank. U wou nie meer bokkies gehad hê. Ore het u vir my gegrawe, vertel Christus en Dawid sê dit in die Psalms. Oor het u vir my gegrawe. Ander Christusse sê ek het gehoor dat u wou gehad het ek moet kom. Ek het gehoor Vader in die hemel dat ek moet kom. U gaan dit nou sien hier in hierdie Bybelboek in Psalms. Oor het u vir my gegrawe. Brandoffer en sonoffer het u nie geëis nie. Het nie meer offers op altare geëis nie. Tu het ek gesê. Dis Christus wat dit gesê het. Tu het ek gesê, kyk ek kom. Wou, jy sê ek gaan nou aarde toe kom vir Kobus se sonde en vir jou sonde en vir die wêreld se sonde. Toe het ek gesê kyk ek kom in die boekrol is dit my voorgeskrywe. Daar's 'n boekrol in die hemel waarin daar staan wat gaan gebeur, wat moet gebeur en daai boekrol is self jou lewe geskrywe, wat God vir jou beplan as jy daarvolgens gaan lewe. En Christus sê in my boekrol staan geskrywe ek moet aarde toe kom in my lewe gee ek moet u offer word. Ek het lus. O God, my God, om u welbaat te doen. U wet is binne my ingewande. Ek het lus om aardig te kom om u offer te bring, om u sondoffer te betaal. Dit is in my ingewande geskryf. Het jy geweet hierdie stukkie staan in Hebreërs ook? Kom ek vat jou Hebreërs 10 toe. Kom ek blaai saam met jou Hebreërs 10 op ons reis deur Psalms. Hebreërs 10 vers 5 tot 9. Dis nou daar. Wag net so 'n bietjie. Hebreërs 10. Hier s ons Vers 5 sê: Daarom sê hy as hy in die wêreld inkom, dis nou Jesus. Slagoffer en spesoffer wou hy nie hê nie. My eet vir my liggaam berei. Christus sê toe hy aarde toe kom, ek eet vir my liggaam gereed. Ek gaan nou die offer bring. Brandoffers en sondoffers, Hebreë 10:6, het U nie behaag nie. U wou nie meer daai offers gehad het nie. Toe het hy gesê, kyk, kom. In die boekrol is dit van my geskrywe om U wil te doen. Ek het lus om U wil te doen. Moet ons nie ook sê, Here, daar sekerre goed in die boekrol van my en jou geskrywe en ons wil die wil van God doen? En dan moet jy stil raak en sê, Here, wat wil U hê moet ek doen? Halleluja. En jy sal in jou binneste weet daar's goed wat jy nie moet doen nie, want God het 'n beter plan met jou lewe. Ek wil hom prys. Nou kom ons kyk wat sê Dawid verder in die Psalmboek toe hierdie goed profeteer. Hy sê in vers 10 van van Christus, hy sê ek het 'n blye boodskap van geregtigheid in 'n groot vergadering. Dits toe hy daar offer nou gaan bring op die kruis 'n blye boodskap. Dit was 'n boodskap van smart, maar vir my en jou 'n blye boodskap en dis in 'n groot vergadering. Dit beteken baie mense gaan hierdie bloedprys aanvaar en vergifnis van sonde kry. Ek het 'n blye boodskap van geregtigheid in 'n groot vergadering verkondig. Kyk my lippe bedwing ek nie, Here, U jy weet dit. Wat is die kruis toe dis 'n blye boodskap. Ons moenie ons lippe bedwing nie. Ons moet gaan vertel dat Jesus sondes vergewe. Ons moet eintlik nie vir mense sê kom na my kerk toe nie. Want mense dink, wat moet ek met die kerk gaan maak? Jy nee, sê vir hulle, Jesus wil jou sondes vergewe want die meeste mense loop met skuldgevoelens. Sê vir hulle ek wil jou gaan vertel van 'n plek waar ons leer dat Jesus ons sondes vergewe het. En dan vat jy hulle kerk toe sodat hulle meer kan hoor daarvan. Ek lees vir jou uit die reis deur psalms in Psalm 40 vandag. Van Dawid se professie oor hierdie skuldoffer vers 11. U geregtigheid bedek ek nie binne in my hart nie. Van die trou en die heil spreek ek. Met ander woorde sê ek ek sal stil bly oor hierdie blye boodskap van die kruisdood van die geregtigheid nie. Van die trou en die heil spreek ek. U goedheid en u trou verberg ek nie vir die groot vergadering nie. Met ander woorde gaan in die vergaderings vertel van Jesus se goedheid en sy trou. O Here, sal U barmhartigheid van my nie terughou nie. Laat U goedenduurendheid en U trou my altyd behoed. Selfs Jesus het geweet sy goedheid sal by hom bly, by, by hom hom as Jesus bly, want onheil is sonder getalheid my omring. Dis die kruisdood. Onheil is sonder getal het Jesus aan die kruisdood omring. Maar u goedheid, Vader, oortref die lewe. Ek sal hierdie pad stap en ek wil jou aanmoedig om soos Christus te sê, ek sal my pad stap wat in die boekrol geskrywe is. Al is daar onheil op jou pad, jy sal sing die Heer gedra, hy het my deur gedra. Al is daar pyn op jou pad, Christus sal jou bewaar en hy sal saam met jou wees. Ek wil jou aanmoedig om te sê nogtans sal ek die Here dien. It will be worth it all when we see Christ. It will be worth it all. Vers 13 sê verwysend na hierdie skuldoffer van Jesus, verwysend na die kruisdood, onheil is sonder getal het my omring, my ongeregtigheid het my ingehaal, my ongeregtighede. Ja, ons ongeregtighede het op hom gekom, dit het synde geword. Hy wat sonder sonde was en geen sonde gedoen het nie. Hy het al ons sondes suiwer gemaak. Hy het daarvoor betaal. My ongeregtighede het my ingehaal. Ek kan nie sien nie. Hulle is Hulle is meer as die hare van my hoof. My hart het my verlaat. Al ons sondes was meer as die hare op Christus se hoof. Sy hart het hom het hom verlaat. Hy sê dit was te veel. Toe daai spies deur sy sye gesteek is. Het daar water en bloed uitgeloop. Hoekom water en bloed? want al die water wat om sy hart vergader het ek glo het akita hart versaking gehad het uit sy sye uit gepomp nou staan hier my hart het my verlaat laat dit u behaag Here om my te red Here maak tog gou om my te help sien hoe erg was die kruis sodat die seun van God gesê het Here help my help my help my maar Vader kon hom nie help op daardie oomblikie want hy moes die prys klaar betaal het Maar hy het hom oomblikke later gehelp toe in die doderyk is eintlik 3 dae later toe hulle my die doderyk uitgetrek. Laat hulle wat my lewe soek om dit weg te ruk. Laat hulle beskaam staan, rooi van skamte word. Laat hulle wat behaat my ondeil agteruitwyk en in die skande kom. Hy sê die fariseërs wat hom wou doodmaak het hulle in die skande kom. Dit het maar so gebeur. Hy het mis opgestaan uit die dode. Dit het hulle in skande gesteek. Die Bybel sê hulle was verleë daaroor. Hulle het gesê wat gaan nou van hierdie saak word? Hulle was in skande. En ons weet 70 jaar na Christus soos die stad Jerusalem verwoes. Laat hulle wat vir my sê ha ha. Vanweë hulle beskaming verskrik wees. Ja, hulle het mis hom gespot op daardie kruis. Hulle het hom gelag. Ha ha. Laat hulle verskrik word. Hulle het verskrik geword. Lat almal wat u soek. Lat almal wat u soek in die vrolik en bly wees. Laat die liefhebbers van die heel altyd deur sê groot is die Here. Met ander woorde almal wat God liefhet, het hulle sê groot is die Here, groot is die Here. En dis wat ek en jy tot vandag toe doen. Ons sê groot is die Here. Ek vat jou op 'n reis deur Psalms. Alles ek elendig en behoeftig, dis wat Christus was op daardie kruis. Hy was elendig. Nie sommer so nie. Hy was elendig omdat hy ons elende op hom geneem het. Hy was behoeftig omdat hy ons behoeftes op hom geneem het. Hy wat die seun van God was sonder sonde. Laat ek jou iets vertel van Jesus. Ek glo nie hy was hierdie maar bleek gestalte wat mense op prentjies van hom sit nie. Hy was 'n timmerman. Ek glo hy was 'n sterk man want as hy hout gemaak het, gebruik hy mekaar gekry het, moes hy 'n boom afkap, hy moes hom opsaag en planke. Hy moes die Bybel sê hy was 'n timmerman. Hy was 'n houtwerker, 'n skrynwerker. Maar hy het ellendig geword want hy het ons elende op hom geneem, 'n behoeftig want hy het ons behoeftes op hom geneem. Nou sê vers 18 van Psalm 40: Alles ek ellendig en behoeftig, die Here dink aan my. U is my help en my redder. Is dit nie vir ons 'n groot les nie? As ons in hierdie aardse lewe deur ellende, deur storms, deur situasies gaan, sal ons nie nog steeds sê: U is my hulp, sal ons nie soos haar bekik sê nogtans. Sal ek juig in die Here, my God, ek sal jubel in die God van my heil. Moet as ek sê nogtans sal ek die Here dien. Jesus Christus op daardie kruis het gesê: Alles ek ellendig, U is my hulp en my redder, my God. Vertoef tog nie, bid hy. Want dis 'n gebed wat God die Vader nie kon antwoord nie. Hy moes 'n bietjie vertoef. Want ons sonde moes betaal word. Sodat ons gebede vandag geantwoord kan word. Voel jy die angsie van hierdie boodskap? Het jy al hierdie prys aanvaar? Het jy die kwitansie gevat? Het jy gesê, Here, ek glo in U? Wanneer jy dit neerhawag het, settel staan uitroep, Here, ek glo in U. U is my God, ongeag wat. Ek het besluit om te glo en ek sal bly glo. Dankie Here vir U se undo, die dood wat U betaal het om ons te versoen met God. Dankie daarvoor. Dankie dat U my vergewe het vir al my misdade. Ek glo dit in Jesus naam wil hierdie gedagte afsluit met hierdie woorde love you all tot volgende keer jy's kosbaar vir die koning sien jou graag by die volgende uitsending by